Goeiemôre, baie dankie dat jy in hierdie môre saam met my inskakel en dat ek die woord van God met jy kan deel op hierdie wyse vanmôre. Tyd is iets wat baie kosbaar is. Tyd is iets wat ons nooit weer terugkry wanneer dit verby is nie. Ek sê altyd wanneer tyd verby is, is dit vir altyd verby. En ons probeer baie keer om tyd in te haal of ons probeer om tyd op te maak. Maar weet jy, dit is net onmoontlik om daardie tyd terug te kry in jou lewe. Dawid skryf en hy praat oor iets met die Here en hy sê daar uit die dieptes. Waarom uit die dieptes? Wat wil hy probeer sê? Dit gaan rondom die feit van dat hy besef die enigste een wat hom werklik waar op hierdie manier kan help of op hierdie wyse kan help en wat het gaan ook rondom tyd is net God en God alleen. So baie keer maak ons op mense staat en tyd gaan verby en daar word nie gehelp nie of daar word nie gehoor gegee aan dit wat jy vra nie. Maar Dawid skryf en hy sê, hoor na my stem, hy roep uit die dieptes van sy hart, hoor na my stem, laat u ore luister na die stem van my smeekinge. Is Dawid wat sy hart openbaar voor God. Weet jy, dalk sit jy vanmorgen daar en jy voel dat ek is al soveel kere teleurgestel in my lewe en soveel kere het ek hoop verloor. Dawid was op dieselfde plek in sy lewe gewees, maar dan besef hy, daar kom 'n tyd in jou lewe wat jy nie op die mens kan staatmaak, maar net op God kan staatmaak. En dat hy besef hy dat in hierdie tyd wat verby hom gegaan het, daardie tyd van werklik waar eintlik niks ingehou het nie. Maar dan kom hy op 'n plek waar hy roep uit die diepte van sy hart. En dan vra hy God om sy oor te neig na hom toe, en net so sit jy vanmorgen daar, en jy roep, en jy voel ek het al soveel keer geroep, uit my hart uit, ek het al soveel keer uit die diepte van my wese, geroep tot God, en niks het gebeur nie, maar ek wil vir jy sê, die beginsel is, God ken jy hart, en hy weet, met wat het passie, jy roep uit die hart uit, hy weet, met wat het smeking, jy roep uit die hart uit, en daar waar jy vanmorgen sit, weet jy, voel het vir jy, dit is verlore. Alles is verlore. Ek wil vir jy sê, solank jy asemhaal, is niks verlore nie. Koop die tyd uit. Dit is so maklik om te sê, koop die tyd uit. Maar ek wil vanmorgen vir jy sê, koop die tyd uit, saam met die Here. Dit is maklik om tyd uit te koop, saam met mense. Mense, wat eintlik vir jou nie werklik waar omgee, of nie werklik daar vir jou is nie. Koop die tyd uit saam met mense wat 'n verskil in jou lewe maak. Koop die tyd uit saam met mense wat vir jou omgee. Koop die tyd uit saam met mense wat werklik waar in jou belang stel. Koop die tyd uit saam met mense wat werklik waar vir jou daai belange op van jou op jou hart dra. Net soos God wat jou belange op jou hart dra, wat vir jou omgee. Te midde van al Dawid se foute, al Dawid se tekortkominge, alles wat Dawid verkeerd gedoen het, kom hy op 'n plek waar hy sê, ek roep uit die diepte van my hart uit, en dan vra hy, en sê, Here, luister na die stem van my smeekinge. Ek wil vir jy vanmorgen die versekering gee, dat God hoor elke gebed, God hoor die smeeking. Ga nie vanmorgen wat die kerkie behoort, die ga nie vanmorgen wat gereed of ongereed is nie. Die beginsel is, as jy vanmorgen uit jou hart uitroep, dan hoor God jou, en hy sal jou seer sekerlik antwoord. Moet nie moed verloor nie, maar skep moed vanmorgen in die Here. Wees in die oorwinning van God vanmorgen, want God weet, God verstaan, en God gee om vir u. Mag jy 'n geseënde, wonderlike, uitsonderlike, goddelike, heilige dag beleef in die volheid, in die oorwinning, in die seën en in die guns van die Here. Ek groet u tot môreoggend. Vrede vir u. Totsiens.